Johannes Davids is een van die meer as 100 haweloses wat hier die enkele dosis van die Johnson & Johnson enstof ontvang het. Hy sê dit was vir hom belangrik om die enstof te kry om homself te beskerm, aangesien dit baie uitdagend is om haweloos te wees tydens die pandemie. Davids het nie 'n identiteitsdokument nie en is bygestaan. Wat hy lang gewag het. Voor die lyn gestaan en ingekom, so gesê, kom in, tot die dat ek hier is, tot die by, dinge het my vaksin het, klaar. Dit is een groot kommer, het is baie groot kommer, waar naartoe gaan die mense, hulle het die huise nie, jy moet binnen in die huis bly, so, jy kom aan my vaksin vat. Sommige wat ingespuit is, sê hulle het geliefdes aan die pandemie afgestaan. COVID is die speelietjes nie, het is baie gevaarlik. Vir al die mense wat op die straat is, hulle kan het gauwer optel, want ek het klomp stories gehoor van die vaccine, maar ek glo nie wat die mense sê nie, seeing is believing. Nie regeringsorganisaties wat in die bedryf werk, het hulle kommer teenoor die provinsiale gesondheidsowerheid uitgespreek, dat haweloses nie ingespuit sal word nie, omdat hulle nie identiteitsdokumente het nie. Die organisaties het ook onder meer haweloses opgevoed oor COVID-19 en enstowwe. Some of the concerns were, for example, people have chronic health issues and not always access to the medication they need. Die provinsiale gesondheidsowerheid sê hy doen alles in sy vermoë om te verseker dat haweloses wat kwalifiseer nie in die sisteme verlore raak nie. In die Kaapstad Metro is 10 skuilings as moontlike enstofpersele geïdentifiseer, maar gesondheidswerkers sal ook na haweloses in landelike gebiede uitreik om enstowwe toe te dien. Vanessa Puna, SAK-nuus, Kaapstad.